Interessant, ek wil eers gepraat het oor die Here se oor die koninkryk van God, die twee koninkryke, maar die Here het op 'n wonderbare of 'n vreemde manier vir my toe gebring na Psalm 45 toe. Ek het die Here werk op wonderlike maniere, mos en daar het 'n boks boeke by my aangekom van 'n geestelike vriendin. En ek wou dit sommer alles net so weggee en toe ek dit deurkyk, het hierdie boek my getrek. En ek het hom so 'n bietjie gelees en terselfdertyd kom daar 'n ander boodskap weer Psalm 45. En toe het ek net ervaar, maar ek gaan met julle, dit is nou 'n vers vir vers, gedeelte, hierdie hele Psalm 45 gaan ons deurdoen. Dit gaan oor the anointed king and his bride. Dit gaan oor die lied wat ons gespeel het daarso van wat Dani Botha sing oor ons die koning, ons bruidegom wat vir ons kom haal. En so julle moet maar met my genadig wees. Ek is glad nie 'n prediker nie. Ek het nou slim manne vir Spurgeon en 'n hele paar kommentare. Ek het dit in detail gaan bestudeer hierdie week. So ek self is nie in staat om dit vir julle te bring nie. Wees maar genadig. Dit is in Engels. Ons kan dit vertaal en dan 'n bietjie in Afrikaans te wille van Gail. Sy is my disipel. En so as en ek het bitter baie van die woorde gaan opsoek want hy's baie hoogdrawend, maar ek het probeer om dit so maklik as moontlik te stel. So ek wil hê almal moet hou interaktiewe Bybelstudie. As die Here vir jou 'n skrif op jou hart of dit opbring terwyl ons praat, dan deel jy dit, en want ek het baie skrifte wat ons gaan opsoek, maar ek weet ek gaan glad nie klaar kry nie. En so ek sal maar in die jare as die Here my spaar dan aangaan met hierdie tema van Psalm 45. 31ste. Ekskuus. Ja, die 31ste gaan ek weer aan. Maar kan ek net bid asseblief dat ek net kan bid vir krag? Dierbare Here Jesus, ek kom na U toe, ek is 'n gebroke kruik. Here, U weet my natuurlike gawe is nie om voort te gaan nie. Here, maar sal U asseblief vir Margie op die agtergrond sit en my gedagtes rondom Psalm 45. O Gees van God, en kom U nou net, Here, en kom en vul ons en wees hier by ons. U is hier alreeds, Here, maar sal U deur my spreek wat U vir elkeen van ons vanoggend wil sê, want U het vir elkeen van ons vanoggend 'n spesifieke boodskap. Here, terselfdertyd dank ek U vir die Vrydag aan tienergroep met Melda en haar mense wat vir haar help. Here, dat U op U wonderbaarlike manier begin om daar met daai tieners te werk. Dankie, Here. Ons loof en prys U, Here, dat U ook sonnaandoggende met die ou kleintjies sal begin werk. Here, en met die ou mense daar in die ouer huis met hulle gebedsgroep. Kom werk, Gees van God. Al is dit net 'n ou klein vuurtjie, Here, kom steek U dit self aan die brand, want deur onsself is ons tot niks in staat nie. Dankie, Here, spreek Here, U diensmaagd luister. Mense, ek het vanoggend terwyl ek besig was, het ek hierdie lieflike, ek wil dit eers, die Here het vir my vanoggend terwyl ons nou daar gehoorship het gesê wat ek laaste wou doen, moet ek nou eers te doen. So ek wil net gou hierdie wilderness Sabbath prayer wil ek bid vir ons. En as julle dit hoor, sal julle besef, dis seker ons elkeen se behoefte. Let our church community be increasingly known to be the home of weary, wandering souls that find direction and belonging. Dit is wat ons kerk, hierdie ou klein kiddetjie, dat ons bekend sal wees. 'n huis vir die moeg en die wat dwaal in die wildernis van die sonde, dat die Here vir hulle hiernatoe sal bring. Fill us to overflowing with the hope and the joy of Jesus' resurrection. It's een van die dae. Lord, as we seek to advance your kingdom in Sutherland through action and prayer this week, thank you that we do not journey alone. En wele, dit het vir my so, vanoggend, dit het my so geraak. Let our church community be increasingly known to be the home of the weary and the wandering souls in Sutherland that seeks for direction and belonging.
Maar ons kan dit net wees as ons self vol is, leeg is van onsself en van ons eie planne en vol is van die Here en dat ons luister wat hy vir ons sê. Nou, ek wil hê ons moet eers lees gou daarso. Gail, sal jy dit vir ons lees? Ons begin, dis wat ek laaste wou doen. Revelation 21, the last book of the Bible, verses 1 to 3. Dit is waaroor die lied gegaan het en dit is waaroor Psalm 45 gaan, wat ons gaan bestudeer. Revelations 21 verse 1 to 3. Verse 21, 1 to 3. Ja. I saw a new heaven and a new earth. The first heaven and the first earth had disappeared, and so had the sea. Then I saw a new Jerusalem, that holy city, coming down from God in heaven. It was like a bride dressed in a wedding gown and ready to meet her husband. I heard a loud voice shout out from the throne. God's home is now with his people. He will live with them, and they will be his own. Yes, God will make his home among his people. Prys die Here. Sjoe, maar jy lees mooi. Thank you. Die laaste, die gedeelte wat ek gaan doen tot, ek het dit bestudeer tot vers 9, maar hierdie gedeelte sê Spurgeon, maar weet jy, dit was my so mooi saamgevat, so wat ons vanoggend gaan begin, dit is 'n opsomming daarvan, julle moet mooi luister, want dit is in Engels en ek self moet ook luister. The King, dis nou Jesus, dit is waaroor Psalm 45 gaan, the King is seen with rapture. He girds himself as a warrior, robes himself as a king, mounts his chariots, darts his arrows, conquers his foes. Then he ascends his throne with his scepter in his hand, fills the palace wall with perfume brought from his secret chambers. His retinue, dit is sy gevolg, stand around him, and fairest of all, his bride, dis ons, is at his right hand. And every time she looks, she adores, she loves, she rejoices, she expects. Dit is 'n opsomming van dit wat ons gaan begin mee. Nou kan julle maar kyk na Psalm 45. Ek gaan nou vir julle so stukkie vir stukkie op my gebroke manier gou begin om dit, dat ons saam praat daaroor. En soos ek sê, praat saam asseblief. Ons is besig met 'n Bybelstudie. Hierdie Psalm 45 is 'n liefdeslied. En dit is oorspronklik, as mens nou, daar's mos nou 'n natuurlike deel, dit is geskryf vir koning Salomo. Dit het koning Salomo geskryf vir, hulle vermoed dit vir Farao se dogter. By hulle, dit is 'n lied, dit is 'n liefdeslied wat 'n koning skryf vir sy bruid. Die baie titels van hierdie Psalm, as ons nou hierso kyk, en sal iemand vir ons na daai stukkie bo lees, to the chief musician, wat sê hulle daar in Afrikaans? Kan julle gou vir ons hier daai eerste gedeeltes lees voordat Bruilof vir die Messias. Ja. Moet ek lees. To the chief musician, Vir die musiekleier, ja, op die wysie van lelies, van die kinders van Korag, ja, onderwysing en 'n lied vir liefde. ja. Hoekom sê hulle lelies? Hulle sê dit, ja, ek lelies, ek gaan nou vir jou sê wat hulle hierso sê. Die baie titels van hierdie Psalm bevestig sy koninklikheid. Die klomp titels. These sons of Korah, ek het dit opgesoek, hierdie mense wat dit geskryf het, hulle was Leviete gewees, from the family of Kohath. By David's time, it seems they served in the musical aspect of the temple worship. Kom ons lees gou saam 2 Kronieke 20 vers 19 tot 22. So hierdie lied is geskrywe
hierdie seuns van Kora, hulle was gewees in Dawid se by die tempelaanbidding en hulle die musikale afdeling het hulle behartig en dit is hulle wat dit lyk my seker waarvan hulle hierso praat. So kan iemand vir ons 2 Kronieke 20 vers 19 tot 22 lees, dit is ook baie kragtig. Lees, julle sal sien daar dat lofprysing bring oorwinning. Amen. En lofprysing bring oorwinning. So as iemand reg is, kan julle maar lees. En die Lewiete uit die kinders van Kehatite en uit die kinders van die Koragiete het opgestaan om die Here, die God van Israel, met 'n baie groot stem te prys. Daarop maak hulle die môre vroeg klaar en trek na die woestyn van Tekoa uit. En terwyl hulle uittrek, het Josafat gaan staan en gesê: Luister na my Juda en inwoners van Jerusalem. Glo in die Here julle God, dan sal julle bevestig word. Glo aan sy profete, dan sal julle voorspoedig wees. En hy het met die volk beraadslag en tot eer van die Here sangers opgestel, wat in heilige sieraad moes lof sing en by die uittrek op die voorpunt van die gewapenis moet sê: Loof die Here, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. En op die oomblik toe hulle die gejubel en die lofsang aanhef, het die Here 'n hinderlaag opgestel teen die kinders van Ammon, Moab en die mense van die gebergte Seir, wat teen Juda gekom het, sodat hulle verslaan is. Ja. So daar sien ons Sangers opgestel. ja, die lofprysing, die oorwinning wat deur lofprysing geskied. Nou kom ons ek gaan nou in Engels lees en dan kan iemand in Afrikaans lees. Ek gaan nou begin met vers 1. Psalm 45. Psalm 45 vers 1. My heart overflows with a goodly theme. I address my psalm to a king, in hoofletters. Ek gaan nou net eers daai doen. Kan iemand dit vir ons in Afrikaans lees? Wie se foon is aan? Is myne. Ek dink hy lê daarbo. Kan iemand dit Afrikaans lees? My hart word bewoord deur goeie woorde. Ek dra my gedigte voor aangaande 'n koning. My tong is die pen van 'n vaardige skrywer. Sure. Okay. Hulle sê, my heart overflows with a goodly theme, so in the Amplified. I address my psalm to a king. Koning Jesus verdien om geprys te word met die pragtigste hemelse koorsang wat daar ooit gesing kan word. Hierdie is nie 'n aardse sentimentele liefdeslied nie, dit is nou Psalm 45, wat 'n bruidegom en 'n bruid sing nie. Dit is 'n hemelse lied wat gaan oor 'n ewigdurende liefde wat ons Jesus vir ons het, want ons is sy bruid. Sommige sien hier Salomo en Farao se dogter, maar hulle is kortsigtig. Hierdie is 'n hemelse bruilofslied vir 'n hemelse bruidegom en sy uitverkore bruid. Dit is waaroor dit gaan. Nou ja, kom ons gaan aan hierso. Ja. Kan ek net iets wat vir my uitstaan daar in die eerste vers. Ek lees nou uit die New International Version. It says, my heart is stirred by a noble theme. Sure. So stirred is mos kom ons roer, maar Ja. en baie keer kom ons nou almal seker verstaan, toe ons jonk was, jy begin nie sommer met 'n girl en vertel vir haar lief, want sy gaan nie verstaan nie. So jy moet eers, kan ek sê, conversation maak, né? En dis soos ek dit sien. Ons maak eers net conversation met die Here en soos ons dit dan stir. Dit begin die natuurlike en dan kom die geestelike nou voor. So ons moet hom stir. Ja, vir my is dit weer word bewoe. Ek het as ek 'n gebroke hart voor God het, 'n bewoe hart, dan werk die Here so diep met my. As jy vanoggend het 'n gebroke hart gehad. En dit is wanneer die Here totaal al oorneem. Dit is so waar. Ek het op die einde het die Here my daaraan herinner. Ons gaan nou nog aan, ons gaan sien dat the dinge sê the purest hearts in the spiritual temple. Dit is nou die geestelike tempel. Are the most
are not the most harmonious songsters in the ears of God. Dit is nie die mense met die mooiste stemme in die geestelike tempel wat die Here se ore hoor nie. Acceptable song is not a matter so much of tuneful voices as of sanctified affections. Yes. So Dis wat met haar gebeur het. Presies. Dit is nie hoe mooi jy kan sing en dit is die Here gebroke hart voor die Here, net dit Dawid ook gesê, 'n gebroke hart, 'n contrite spirit. Ja. En daai gebrokenheid en aan die einde van jou krag en Here is net U. Die Here, ons kan kyk vas in mekaar se maskers, ons ken mekaar, ons nie regtig uit diepste van die dieptes nie. Maar die Here sien daar en hy sien daai humbleness en hy sien daai contrite spirit en dit is vir hulle wat die Here regtig hoor. So mens moet jouself baie deeglik ondersoek. As ons in die oggende gaan stap voor ons bid, dan moet ons ook voor mekaar dan bely ons sonde en ons mens struikel so elke dag en ons kom voor die Here want ons kan nie intree vir ander mense as ons nie met 'n rein hart en hande voor die Here staan nie. So ons sê die Here skyn met U soeklig in ons harte. Wys vir ons wat maak skeiding. Die Here sê my arm is nie te kort en my oor te doof om te hoor nie, maar dis julle oortredings wat maak dat ek nie luister na julle nie. So so dan moet ons onsself verootmoedig en dit doen ons elke oggend. En as jy deur die dag gesondig het en ek is self bitter skuldig daaraan met jou tong of jou vererg of wat ook al ongeduldig is, dan sal die Heilige Gees vir jou laat skuldig voel en dan moet jy sommer daar op daai oomblik sê Here, ek is jammer, vergewe my asseblief. Okay, kom ons gaan aan. My heart overflows with a goodly thing. There is no writing like that dictated by the heart, soos wat jy gesê het, in die hart is nie die kop nie, maar die hart wat ons dictate, hoe voel ons in ons hart? A good heart will only be constant with good thoughts, of content with good thoughts. Where the fountain is good, good streams will flow forth. Ons weet mos uit die oorvloed van die hart spreek die mond, nee? Ja. Ek sê altyd, 'n mens, die vrugte wat 'n mens dra, wat uit jou mond uitkom. En ons het wie daarvan gepraat vandag. Dit is wat 'n mens uit die fontein, dit wat uit jou mond uitkom. Selfs gesigsuitdrukkings en mens besef nie altyd nie hoe jou lyfstaal is teenoor sekere mense nie. Mense tel dit gou op en kinders tel dit baie gou op hoe jou lyfstaal is, hoe jou oë is. So mens moet deeglik ondersoek. So my heart overflows with a goodly heart. Die hart en die mind is nou die onderskeid net. Ja. Met jou hart is die gevoelsentrum wat jy in mee glo. Ja. Maar ons praat van 'n renewed mind. Ja. So dit moet nou deur die hart moet deur die mind spreek eintlik, ja. Daar is mos 'n skrif wat dit bevestig. Romeine 2:2. Ja, 12:2. Wel Johnson vat dit altyd dat dit 'n stroom water is. Die hart is 'n stroom in die kant van die rivier, die walle is die mind. Dis lieflike Wat was die laai prentjie kry? Wat? Sê weer want Die hart is die rivier se stroom. En walle wat nou die stroom hou is jou mind. Dis lieflik. Dis mind. Ja, jou gedagtes is die walle, wat die stroom in die regte rigting. Renewing of the mind, Romeine 12. Presies, maar lees gou daarso. Romeine 12:2. Lees gou vir ons daar. Ek het 'n hele vas al oor dit gedoen. Okay, so dis die prentjie wat in Kosie sê. Ek is 'n prentjie mens, ek moet vir my prentjie teken. Ja. So ons hart moet heeltyd in die flow wees en dan sodra ons uitgaan, dan moet ons teen die wal terugkom en ons hart ondersoek. Jou denke beheer dit. Dis die mind. Jou denke beheer hier wat dit jou hart uitkom. En as jou mind nie reg is, dan is jou gedagte oor die wal. Dan moet jy weer in die water klim
om in daai Daar staan. te flow. Daai direksie. Ja, en dan staan die boom binne in die water wat sy wortels uitgaan. Dankie. Die Here sê vir ons mos daar, julle moet elke gedagte gevange neem en ondergeskik maak, al is dit aan die woord of die wil van God. 2 Nee, Korintiërs 10 vers 4 en 5. ek sê baie dankie. Elke gedagte neem ons gevange. Andre, jy moet hom ken. Ja. Okay. Ons moet nadink oor die volgende. 2 Korintiërs 10 vers 4 en 5. Ek het verlede Sondag daaroor gepraat. Vir julle papiere gegee daaroor. No, I've got it. Renewing your mind. That's fine. I was getting the river again. Kom, Ekskuus, Margie. ek wil nie, dis niks, ek gooi nou sommer 'n klip in die bos. Ons moet nou dink oor die volgende. Oh, that we may offer to God an acceptable gift, a sweet sacrifice fresh from the pan, of hearts warm with gratitude and admiration. That we may offer to God, en sommer hierdie week, an acceptable gift, a sweet sacrifice fresh from the pan, of hearts warm with gratitude and admiration. Gratitude is 'n dankbaarheid. Ons harte moet dankbaar wees en ons moet 'n aanbidding vir God, né? Een van die sondes wat ek ook baie aanskuldig is, en ek het nooit geweet dis sonde nie. Kla en murmureer. Kla en murmureer is sonde. What is murmur? Ek weet nie wat is Moan murmureer en nie. groan. Murmel. Ek weet nie wat is murmel. Dis nou Moan en groan oor dinge en oor mense en oor omstandighede of oor jou man of oor jou kinders of oor jou wat ook al. Kla en murmureer is 'n ding wat ons moet. En dan nog, we are not to offer to the Lord that which cost us nothing. Ons moet dit onthou. Sê gou weer. We are not to offer to the Lord that which cost us nothing. Because it's not a sacrifice. Presies, presies. Ek het baie keer so hartseer gevoel want ek het 'n sendingpredikant geken in Wellington en hy het gesê hy kan nie verstaan hoekom die mense altyd hulle oudste klere gee vir sendelinge nie. Die oudste goed wat hulle nie meer wil hê nie, die stikkendste karre, alles wat hulle nie meer wil hê nie. My ma se vriendin het altyd vir my vir haar gesê, Helen, as iemand aan jou deur kom klop en hy kom vra kos, dan vat jy jou grootste en jou mooiste appel en jy vryf hom blink en jy gee dit vir die mens. Jy gee die beste. Nie die afskeep goed nie, want die Here het gesê soms is dit 'n engel wat daar staan. Nee, jy gee jou beste. My Nou pa ja. het gesê. Jou Ja, pa maar het gesê. as jy net die slegste het, Nee, maar ek vra, gee jy maar die slegste ook. ja, maar ek meen dis mos as jy mos nou baie beter het, Nee, dan gee dan jy gee jy die beste. die beste van die slegste. Ja. Okay, kom ons kyk aan. Nou gaan ons aan na vers 1, die tweede gedeelte. My tongue is like the pen of a ready writer. Is nou nog altyd vers 1, nee? Onthou julle moet geduld hê want dit is 'n baie langdradige ding is hierdie. My tongue is like the pen of a ready writer. Nie soseer vir spoed nie, maar meer vir presisie, vaardigheid en oordenking. Dit is wat ding is wat Spurgeon sê dit beteken. Dit gaan nie oor spoed nie. Ons my tong die lied wat dit gaan oor vaardigheid, oordenking en presisie. Nou gaan ons aan na vers 2 toe. Sal iemand gou vir ons vers 2 lees? Sal jy gou lees? Vers 2. U is veel skoner as die mense kinders. Genadige is uitgestort op die lippe. Ag, genade is uitgestort op die lippe. Daarom het God u geseën vir ewig. Dankie. Ons gaan nou hierdie eerste gedeelte doen. You are fairer than the children of men. Thou art fairer than the children of men. In person, but especially in mind and character, the King of Saints, that's Jesus, is peerless. Dit beteken unequaled in beauty. The Hebrew word is beautiful, beautiful are thou. Jesus is perfect and lovely everywhere and from every point of view. So dit is waaroor dit hierso gaan. Dis my wonderlik. You are fairer than the children of men. So
Beautiful, beautiful. Die Here Jesus is daar's niks in die Here wat nie lieflik is nie. Sy karakter, sy alles. Geen verskuilde motiewe soos ons mense nie. Dit is net lieflikheid wat uit hom stroom. Jesus is perfect and lovely everywhere and from every part of you. Nou gaan ons kyk na 2b toe. Graciousness is poured upon your lips. Graciousness is poured upon your lips. Julle het daar so gelees. Lees gou weer vir my die versie. Genade is uitgestort op u lippe. Ja. Sure. Graciousness is poured upon your lips. Grace of person and of speech reach their highest point in him. Grace of person and of speech. Nou moet ons dink aan ons eie woorde, né? Daar's 'n skrif in Efesiërs, dat ek dit net gou kyk wat ek probeer memoriseer. Kom ons kyk gou daar. O, dit is Efesiërs waar die Bybel sê ons moet ons gesprekke, dit wat ons sê, moet genade, ons moet grace gee vir die mense wat ek gou vir julle dit lees in iemand gaan dit nou in Afrikaans lees. Let no foul or polluting language, no evil words, no unwholesome or worthless talk ever come out of your mouth, but only such speech as is good and beneficial to the spiritual progress of others. Wat 'n vers is dit, Efesiërs? Efesiërs 4 vers 29. Kan iemand gou vir my dit lees in die Afrikaans? 29 en 30. Nie 'n enkele afbreekende woord moet uit jou mond kom nie. Maar eerder 'n woord wat goed is vir noodsaaklike opbou, sodat dit voordeel mag bring vir diegene wat dit hoor. Here help my dan. Asseblief. Kan Kosie, wat jy sommer gou vir ons bid, daai skrif vir ons almal nou bid asseblief. Asseblief, Here. Asseblief, Vader. Hemelse Vader, as ons hierdie skrif lees, dan weet ons in onsself is ons daar te ontstaan. Ja. Maar Here, baie dankie dat U Heilige Gees ons bid daarvoor dat U ons krag sal gee, dat ons hierdie woord stand sal doen en dat ons mense sal opbou. Self die mense, Here, die mense wat ons nie verhou, die woord sal spreek, Here, want ons bid, Vader, dat U vir ons die onderskeiding sal gee, die gees van onderskeiding. Asseblief, Here. En dat dit 'n opening sal wees. Ook 'n beter verhouding is. Die mense sal hê wat ons nie verhou. Asseblief. Ja, Here Jesus, en dan ook ons vyande. Die mense wat ons kwaad aandoen, die mense wat ons doelbewus krities, wat vir ons stories maak van ons, wat verkeerde, wat vir ons vals beskuldig. Sulke mense, Here, ons wil vir hulle vanoggend kom vryspreek in die naam van Jesus. Gee vir ons genade, Here. U sê genade is krag om te doen wat ons nie uit ons eie uit kan doen nie. Gee vir ons, skenk vir ons meer genade om aan ons vyande en die mense wat ons kwaad aandoen in hierdie wêreld en in hierdie dorp en dalk in ons familie, Here, om vir hulle vry te spreek en te seën met die keer van U seëninge, Here, sodat ons gevul sal word met 'n empatie vir hulle. Haal uit kwade gevoelens heens hulle, Here. Haal uit ons hart uit, die Vader. Here, dat ons bitterheid het teenoor hulle. En Here, ons spreek hulle vry en ons vra U, Here, om vir ons in staat te stel deur die krag van die Heilige Gees om vir hulle te seën en om vir hulle die hand van vriendskap te toon en om vir hulle 'n geskenk te vat. Stel ons in staat in Jesus naam. Dankie, Here. Amen. Ek dink net aan daai grace wat ons hiervan praat. En dit sê your lips have been anointed with grace. Sure. Né? En dis nie, het ek miskien dit vir jou gedoen of het ek dit, jy weet, halfpad vir jou gedoen of 3/4 nie. En baie keer
die woord praat en julle moet my nou reg help. Nee, praat. Iewers sê dit freely you've been given Ja. Philip, you received. or received, ja. So Ja. en dis Freely hoekom you've ons, given. ek dink baie keer en ek praat hier vir myself, verstaan ek nog nie daai genade wat aan my toegeken is. Ek verstaan dit nie, want as ek vir Martie grace gee, dan gee ek miskien dalk net so halfpad, Is so. want ek verstaan nog nie die volheid van daai grace wat ek, maar hier sê hy het vir ons gegee, dis nie asof dit nie, dis voluit gegee. So ons moet net regtig gaan sit en sê, Here, wys vir ons hierdie grace, Ja. sodat ons dit dan 100%, Ag, Here asseblief. want dit is waar ek weet, my mond baie keer is so, ek kan nie daai genade wat ek, nee, ek is nie gracious teenoor die volgende, ek is nie. So Here help my. Here help my asseblief. Ja, die Amplified, weet ek, en vir grace sê hulle ook undeserved favor. Ja. Nee, undeserved favor. Ons verdien nie daai guns nie. Maar ons wil baie keer nie vir ander mense daai undeserved favor gee nie. Nee, ons hou dit terug, want daai een moet dit verdien. En as hy dit nou nie verdien volgens ons mening nie, dan voel ons maar hy gaan dit nie kry nie. Maar is ons al op die punt waar ons voel, ons verdien Nee, dit alles? ja, ons Verstaan dink jy? dalk so. Ons dink so, maar ons, Die die ons- oomblik as ons begin het moet uitgee, dan besef ons, Ja. Ja. ek verstaan dit nog, ek het dit nog, ek kry dit nie. Wat Koos gebid het. Ja. Ons is nie in staat om dit te doen nie. Ons is sondig en ons sondige natuur wil net vir onsself die beste hê. Ons gaan nie vir ander mense dieselfde nie. Nee, ons wil vir ons die beste hê. So ja, Maar dit praat in vers 3, hierdie dit praat hulle van Jesus. U is veel skoner as die mensekind. ja. Is dit alles Jesus? Dit Alles is Jesus. alles is hier op ja, Jesus. dit gaan oor Jesus. Alles ja. oor Jesus. Ja, ons bruidegom. Luister Ja, maar. is daar nog iemand? Ja. Ek dink altyd aan die hy oestorieetjie van die gemeente het 'n jong predikant gekry. En toe het hy nou nie gemaak soos hulle wil gehad het. Toe is hulle terug na die ou predikant toe gaan kla hulle by hom. Toe sê hy, julle dit is by julle wat die fout is, want julle het nie genoeg vir hom gebid nie. En nou trek ek dit nou deur na die regering toe. Ja. Hoeveel afbreekende woorde kom van ons af Dit is so. op die regering, Ja. wat van die dag, wat ons doen. Ek hoor nie iemand wat prys nie. Nee. Ja. En ons bid ook nie vir die regering. Nee. So trek ons dit nou deur daarna toe ook. Want dit is 'n opdrag van die Here, nee. Ja. Hy stel hulle mos aan. Ons voel hulle verdien dit nie, want hulle maak besluite wat ons almal benadeel. Dis dit presies dieselfde. So ons voel hulle moet uit. Ons wil hulle nie meer daar hê nie. Again, we come to where the church has failed. Ja, Ja. absoluut. The church has failed. Ja. I think it is in Isaiah where it's the government is supposed to be on our shoulders, Yes. and we are the people that are supposed to be giving advice to the government. So the church went to sleep somewhere. So the church needs to wake up now, because the church is supposed to be leading and the government is supposed to be on our shoulders. And when 1994 came, we just said, okay, politicians, take your way. I mean, when we come to the government and to sit on. And if you go back into history, the new government started in the church. There were ministers and pastors that were advising them to be where they were. And God was there. And when our generation, I always say it's our generation, because we were there when this government was, when it came into being. And we just left them to do. And we fell off to sleep. So now we wake up. Ja. Now we need to wake up.
Waar is ons nou? Okay. Nou, ons het nou goed, ek het nou Thou art fairer, the children of men, net gesien. Okay, ons het dit klaar gelees. Ek het nou gesê, ja, Jesus is perfect and lovely everywhere and from every point of view. Ons gaan nou na graciousness toe. Graciousness is by 2b. Graciousness is poured upon your lips. Dit is wat nou gestaan het in die Bybel. En wie van julle se Bybel staan dit? 2b. Graciousness is poured upon your lips. Gracious words stream from your lips. Die Afrikaans is al 3. Ja, by my sit Ek weet, ongelukkig is die Afrikaans en die Engels. Hulle moet Ja, net Die verstaan. Afrikaans en Engels verskil een vers. Ja, so jy sê 2b. Okay, dan 3. 3, ja. Hy het net hierso is net iets julle kan maar vir my in die rede val. Grace of person and of speech reach their highest point in Jesus. Ons het nou gepraat daarvan baie. In Jesus all fullness, well and grace. Ja, in Jesus grace is in superabundance sê hulle. Ons het nou net daarvan gepraat. Kom ons kyk gou-gou hierso. Ons lees wat Jesus sê van sy bruid in Songs of Songs 5 vers 10 tot 16. Kan jy gou vir ons opsoek? Jep. Ekskuus. Lees net vir ons Psalm 45 by 2b in die Amplified want Okay. Aaron, Papa Ek- has got its own. It's got its own. a thought-to-thought translation. Ja. You are, ek gaan begin by 2. You are fairer than the children of men. Graciousness is poured upon your lips. It's speaking of Jesus. Therefore God has blessed you forever. Dit is vers 2. So that will be there. ja, Ons moet vir jou your words are always kind. Okay. Nie dieselfde. Nee, dit is nie kragtig nie. It says gracious words. Song of Songs is Hooglied. Hooglied, ja. Hooglied 5 vers 10 tot 16. Gracious words stream from your lips. Ja. God himself has blessed you forever. Ja. Sy gaan nou vir ons gou lees hierso wat Jesus in Hooglied sê. Jesus se bruid, wat Jesus se bruid van hom sê. Jesus is aan die woord hierso, Hooglied 5 vers 10 tot 16. My lover is radiant and ruddy, outstanding among 10,000. His head is pure as gold, his hair is wavy and black as a raven. His eyes are like doves by the water streams washed in milk, mounted like jewels. His cheeks are like beds of spice, yielding perfume. His lips are like lilies, dropping from myrrh. My arms are rods of gold, set with chrysolite. His body is like polished ivory, decorated with sapphires. His legs are pillars of marble, set on bases of pure gold. His appearance is like Lebanon, choicest at its cedars. His mouth is sweetness itself. He is altogether lovely. This is my lover, this my friend, O daughters of Jerusalem. Prys die Here. Ja, Daarmee sal ons ongelukkig, want ek sien dit is nou ongelukkig al klaar 25 oor. Ons gaan daarmee stop. En as die Here se wil is 'n gesondheid, sal ons moet aangaan dan met die studie. dan gaan ons aan met Psalm 45. Dan gaan ons aan daar. Ons het min gevorder, maar wat die Here Jesus en vat dit nou 'n hele jaar. Ek sal dit klaar maak voor ek voor die einde van die jaar. Maar dis reg nou weet ons moet Psalm 45 gaan. Ja, julle kan maar met julle huis, studeer. ja. Ja. Maar baie dankie. Dit is lieflik daai beeld van Jesus wat die bruid oor haar bruidegom daar sê in Hooglied. En ja, ek bid veral die skrif wat ek mee begin het vanoggend. Ek wil dit net weer eens bevestig. Hierso bid. En ons kan elkeen ons dink hoe ons gaan dit gaan doen. Ons let our church community be increasingly known to be the home of weary, wandering souls that find direction, that want direction and belonging. Hulle moet dit hier by ons kom vind. Fill us to overflowing with the hope and joy of Jesus' resurrection. Lord, as I seek to advance your kingdom through action and prayer this week, thank you that I don't have to do this journey alone. Die Here Jesus is met ons en ek bid vir julle
almal die genade van die Here om reg te praat, en vir my veral van almal, die meeste. En ek bid dat julle op hierdie journey wat julle hierdie week gaan saam met Jesus, dat julle regtig waar nuwe revelation sal ontvang, dat julle sal gevul wees met die Gees en met krag van bo, en dat die vrugte wat julle dra, die vrugte wat uit julle monde uitkom, maar ook wat uit julle lewens tevoorskyn kom, vir die Here al die glorie en die eer sal gee. Baie dankie dat ek vir julle met julle kom deel die begin van Psalm 45.